Ek het gister met Dr. Johnny van der Merwe gesels, bietjie oor die graansituasie in Suid-Afrika, maar vanoggend gaan ons bietjie fokus op varsprodukte en vleispryse onder andere. Johnny, baie welkom weer die Begrootplaas. Baie dankie Mia, lekker om terug te wees. Goed, so gister was 'n mond vol en ek dink dit is tog belangrik om ook op ander aspekte te fokus. So kom ons begin by varsprodukte. Hoe lyk die situasie op die oomblik? Ja, Mia, ek dink as ons kyk na die vier groot produkte wat maar op die mark te verhandel is aardappels natuurlik, eie, wortels en tomaties, het ons nogal baie interessante bewegings gesien. In terme van aardappels het pryse van laas jaar Oktober af redelik op 'n baie sterk vlak gebly. Ons het gesien dat volumes of ek sê die produkte wat na die mark toe gekom het aansienlik laer was en dan oor begin van hierdie jaar het ons dan ook gesien dat hierdie volumes steeds laer was as ons dit vergelyk met die vorige 4 seisoene of jammer die vorige 3 seisoene was hierdie seisoen dan ook dan nou die laagste. Gewoonlik met ons sien ons dat die prys in Februarie vir aardappels dan so 'n klein bietjie hoër vlak bly, maar dan in Maart, April soos ons nader na die winter toe beweeg, wat ons bietjie meer volumes verwag wat na die markte toe kan kom en dis ek dink pryse wat dan so stelselmatige afwaartse beweging kan kry. Die pryse het hier rondom die R66 merk staan, maar ek dink ons kan dalk verwag dat hy bietjie afwaarts beweeg en saam met dit sien ons dan nou ook dat ja die hoë pryse het hoër winsgewendheid natuurlik in die aardappelbedryf verseker of beteken en wat dalk so bietjie ekstra aanbod of bietjie ekstra aanplantings ook kan beteken vir hierdie seisoen. Die ander groot produk in terme van volumes wat op die markte verhandel word is eie op hierdie oomblik en eie wat geweldig onder druk is. Van laas jaar Augustus, September, Oktober af het pryse, eie pryse baie onder druk gekom en dit het laag gebly reg deur die Kersfees tot nou toe. Hier rondom die R40 merk per 10 kg sakkie waar dit tans staan en ek dink ons kan 'n bietjie teenoorstellende tendens sien met pryse wat dalk so klein bietjie opwaarts kan beweeg soos ons na die wintermaande toe ook dan nou beweeg. Ek dink die geweldige druk wat eie produsente tans ervaar in terme van hulle winsgewendheid sal vir ons beteken dat ons dalk so 'n bietjie minder volumes kan sien vir die seisoen wat dalk beteken dat ons klein bietjie hoër pryse moontlik weer kan verwag, maar hierdie lae pryse was maar net as gevolg van baie hoë aanbod wat ons natuurlik gehad het. En dan saam met tomatie en wortelpryse verwag ons gewoonlik as ons Paasnaweek te beweeg of vir April maand dat ons hoër aanbod jammer hoor vraag sien in hierdie periode. Laar aanbod wat dan beteken dat pryse vir altomatie pryse wat tradisioneel rondom Paasnaweek dan 'n hoogtepunt bereik. Ons sien bietjie meer uitvoere na die buurlande toe ook, maar plaaslik sien ons dan nou baie lae produksie vlakke. Ons is bietjie tussen seisoene en daai prys wat dan nou redelik skerp gewoonlik opwaarts beweeg, maar ek dink van 'n varsproduk kant af die klein bietjie minder reën wat ons dalk gehad het omdat dit meestal onder besproeiing is, kon nie reën of kon jy meer water beheer wat op die plante of op die groente gekom het. So ek dink die produksie is beter die afgelope tyd gewees, veral met tomaties en dis kom tomatiepryse ook dan nou relatief onder druk is as ons dit met die vorige paar jare gaan vergelyk. Is daar groot beweging in vrugte enigsins? Ja, baie interessant is, piesangpryse het geweldige hoë vlakke gehad af tot die begin van hierdie jaar, R12-R13 per kilo gewees. Ons het baie lae uitpakvolumes gesien, baie lae volumes wat in die markte toe gekom het einde Desember, begin Januarie van die verpakkers wat natuurlik toemaak oor daardie tydperk. En toe het ons so van einde Januarie omtrent het ons gesien dat al hierdie volumes wat dan nou so half opgehoop het, direk of almal saam in die markte ingekom het en oor 'n 2 weke periode het piesangpryse byvoorbeeld gehalveer van R12 af na R6 toe. Ons het intussen gesien dat daai prys klein bietjie terugwaarts beweeg het na so R8 toe min of meer per kilogram. Dis hier rondom die R130 per 18 kg boksie en dan gewoonlik oor die tyd verwag ons hy kan so klein bietjie klim soos ons April maand toe beweeg, maar ek dink die styging gaan baie beperk wees. Ons gaan nie noodwendig
voorbij die 10 rand merk moontlik beweeg nie. En dan ons sien nou in hierdie tyd dat lemoene kom nou weer sterk in produksie van vooral van maart maand af wat ons nou hoor volume sien en lemoenpryse wat is nou ek dink onder baie onder druk gaan kom soos almal weet ons maar lemoene is in die wintermaande is dit in produksie. En dan en baie interessant is avocado peerpryse die afgelope week onderdeur sy seker 20 maande ondersteuningsvlakke wat hy onderdeur gebreek het. Hy het 'n stelselmatige afwaartse tendens gewees, maar die laaste week het hy met ongeveer 17% gedaal net die laaste week. En as 'n mens na die seisonale tendense van avocado pere ook kyk, sien ons dat maart gewoonlik ons sterkste maand is. Die produksie verdubbel ongeveer van Februarie na Maart toe, as ons na historiese tendense gaan kyk, en dis sit dit baie druk op ons avocado peerpryse, en ons verwag die prys min of meer in die R12 toe, hy tans op R18, hy kan min of meer in die R12, tussen R12 en R10 merk totaal, en moontlik dan nou vir die volgende maand of twee op daai laar vlakke bly. Maar weer eens, ek dink produkte wat uitgevoer word, jou lemoene, jou avocados, ja, alle appels, pere en sovoorts, wat dalk op 'n hoër vlak kan bly, omdat die wisselkoers so swak is op die oomblik. As ons na die verkiesing beweeg, en ons kan sien dat die rand dalk so 'n bietjie meer stabiliteit kry, en die rand kan dalk so 'n bietjie versterk, kan daai pryse moontlik so 'n bietjie terugsak of terugtrek. Maar ek dink vir nou, verwag ons dat jou uitvoerpryse op 'n relatiewe hoë vlak bly. Net gegee vir die wisselkoers, maar ek dink soos gister dan nou ook genoem, wêreldwyd is vraag steeds baie onder druk. So ons sien dit veral vir die vraag na lemoene, die vraag na avocado pere, China se ekonomie wat nie op die plek is waar dit die laaste 5 jaar was nie. So ons sien dat daar baie druk van terme van hulle vraag is, waaraan wêreldwyd veral landboupryse nou 'n bietjie van die vraagkant af negatief beïnvloed. So dit sit ongelukkig die markte nou meer onder druk as wat ons gewoonlik gesien het. Nou, as dit kom by vleispryse, wat is die nuutste? Ja, vleispryse is 'n baie interessante beweging en ek dink as jy na jou ekstensiewe produksiepraktyke kyk, meestal skaapbees, is jou persente geweldig onder druk. Skaappryse is baie onder druk. Die laaste week het stoorlampryse met ongeveer 5% geval, staan tans so op R36 per kilogram merk en dan speenkalfpryse wat ook so 3% teruggetrek het, so op R35 per kilogram tans staan. En ons verwag dat ons nou in 'n speentydperk in beweeg. Gewoonlik na Februarie verby is meeste prosente se jaareinde verby, so hulle aankope is dan verby. Of meeste belasting aankope is dan minder, so ons sien dan 'n bietjie terugtrek in vraag. En dan ook beweeg ons terselfdertyd beweeg ons dan in 'n speen tydperk in. Meer prosente wil nou weer verkoop. Hulle wil nou weer dit alles in die nuwe finansiële jaar sit, maar dit is ook dan tradisioneel jou speen tydperk Maart, April, Mei maand. En ons verwagte is dat speenkalfpryse redelik sterk en afwaarts beweeg. Dit moontlik die prys het so van R35 daai tans staan moontlik kan terugtrek na tussen R31 en R30 as ons hier na Mei maand se pryse moontlik gaan kyk. Stoorlampryse moontlik vir die volgende week of twee onder druk kan wees, maar ek dink hy kan vinniger dalk weer 'n bietjie in 'n opwaartse tendens begin in beweeg. As jy dan dit is nou half meer jou prosentpryse, as jy nou meer aan jou verbruikerspryse kyk, jou karkaspryse, jou A23 pryse, behoort ons dalk nou 'n bietjie 'n opwaartse tendens in te beweeg vir dit met hoër vraag wat ons nou moontlik kan ervaar soos ons na die paasnaweek te beweeg wat tradisioneel nou 'n bietjie hoër vraagperiode is en dan ons kom ook van 'n redelike lae basis af van Januarie, Februarie wat dan gewoonlik 'n baie lae vraagtydperk is. Maar ek dink dit bly druk sit op ons presente met ons het baie groot kudde op hierdie oomblik die laaste 3-4 jaar, 5 jaar ek dink die kudde wat baie groot is en dan beweeg ons nou nog terug half na El Nino vir droër fase toe wat gaan beteken ons het baie diere en prosente gaan dit meer bemark ook. So vir hierdie seisoen verwag ons dat baie diere in die mark gaan kom, dalk ekstra druk op hierdie pryse kan sit met geweldige hoë insetkoste waaraan druk op hierdie winsgewendheid van hierdie bedrywe plaas. As jy meer na intensiewe praktyke kyk, jou vark en jou hoenders, het sien ons tradisioneel oor die begin van die jaar, eerste 4 maande van die jaar wat daai produkte dan baie onder druk is. En varkvleispryse het dan redelik onder
terug gekom nou die afgelope 2 maande met pryse het so gedaal het van R38 en wat dan moontlik hier terug kan trek na die R30 merk toe waar ons dit gewoonlik verwag hier teen einde april of jammer teen middel april maand wat ons dan nou verwag dat daai pryse redelik op 'n laagte vlak gaan wees en nou hoendervleispryse ook wat dan so klein bietjie teruggetrek het, hy het redelik gestabiliseer nou. Ons kan dalk so klein bietjie stygings sien tydens april met die hoër vraag, maar ek dink daai prys wat relatief onder druk kan bly soos ons oor die volgende maand of twee gaan aanbeweeg. Johnny, kan mens nog enige impak van voelgriep en so in die hoender pryse en markte op die oomblik sien? Ja, kyk, ons het gesien dat dit is nogal baie interessant gewees. Ons het gesien dat alhoewel skaap en beesvleispryse baie onder druk was in vergelyking met die vorige paar jare, het hoenderpryse relatief goed gehou in vergelyking met vorige jare. Ons het gesien dat nie net die voelgriep en daai uitbraak, siekteuitbrake wat aanbod beperk het nie, maar ons het byvoorbeeld 'n faktor soos Eskom en load shedding waaraan ook produksie en met die warmhuise en alles wat jy nou hoor, die elektrisiteitsvraag na hierdie produksie praktyke het, waaraan ook produksie beperk het. So ek dink saam met die siektes is daar ander beperkings ook. En ek dink met die hoë insetkostes, geweldige hoë brandstofkostes, elektrisiteitskostes, al daai tipe goed, hoë insetkoste om infrastruktuur op te sit, want jy moet so solar opsit, al daai tipe goed. Skrik dit bietjie van ons produsente natuurlik weg. Dit is 'n hoë insetkoste en jy kry nie noodwendig altyd jou return on investment, ek die Engelse woord so gebruik nie. En weer eens, ek dink dit kan dalk beteken dat ons bietjie op 'n hoër vlak, en wat beteken het ons het so bietjie op 'n hoër vlak gebly in vergelyking met ander bedrywe. So maar weer eens wat ek ook gister genoem het, ons het 'n skuif in vraag en jy het hierdie dinamika tussen hierdie vier produkte die hele tyd om te sê skaap prosente of skaap verbruikers is tans baie onder druk met hoë rentekoerse en nou skuif hulle terug byvoorbeeld na beeste, hoewel hulle nie beeste kan bekostig nie, is dit vark en hoenders en dan die pryse wat dan opbeweeg soos vraag op en af beweeg. Is dan nou ook baie interessant en interessant is ons het geweldige druk op die winsgewendheid van varkprosente laas jaar se begin gehad en baie varkprosente wat uit die markte moes klim en toe het ons gesien dat ons varkkudde kleiner is laas jaar Februarie omtrent 'n jaar gelede wat toe beteken het die seisonale tendens wat ons verwag is gewoonlik hier van Augustus September sien ons 'n rustige stygings of 'n stygings na Desember toe, maar ons het gesien dat daai stygging baie skerper was as ons gewoond aan is en toe begin afplat het, want jy het toe gesien dat verbruikers wegbeweeg na ander markte toe en ander vleis proteïenbronne natuurlik toe. En so ons het daai beweging dan nou ook gesien wat ook nog baie interessant was. Johnny, ek wil net noem dat ek vas oortuig is dat as jy moet wys dat jy geld het in vandag se ekonomie, dan moet jy by 'n braai skaapchoppies vir jou mense bedien, dan weet jy daai mense het geld. Dankie vir jou insig, ek waardeer dit. Ek en jy praat binnekort weer. Baie dankie Mia, lekker om saam te gesels. Dit is dan nou Dr. Johnny van der Merwe van AM Trends.